So kom ons kyk dan na Levitikus 20 vir oggend. Dis bladsy 135 in die Ou Testament. Levitikus 20. Dis 'n langerige hoofstuk, so ons gaan bly sit terwyl ons lees. Volgende week doen ons 21 en 22 saam. Dan die week daarna is dit 'n doopdiens. Merwe Botha gaan gedoop word. En by daai geleentheid gaan ek spesifiek oor die doop praat, woordbediening net daaroor en dan sal ons eers daarna weer kan voortgaan met Levitikus. By vers 1 van Levitikus 20. Die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, elke Israeliet en vreemdeling in Israel wat sy kind aan Molek wy, moet met die dood gestraf word. Die burgers moet hom met klippe doodgooi, anders sal ek self teen so iemand optree en hom van sy volksgenote afsny, omdat die wyding van 'n kind aan Molek my heiligdom onrein maak en my heilige naam ontheilig. As die burgers hulle oë sluit vir so 'n oortreding en nie die skuldige doodmaak nie, sal ek self ingryp en so iemand en sy familie, sowel as almal wat saam met hom ontrou is en vir Molek dien, van sy volksgenote afsny. Enige iemand wat aan my ontrou is deur hulp te soek by geeste of waarsêers, teen hom sal ek optree. Ek sal hom van sy volksgenote afsny. Wy julle aan die Here. Wees heilig, want ek, die Here, is die Here, julle God. Gehoorsaam my voorskrifte en leef daarvolgens. Ek is die Here, ek heilig julle aan my. Wanneer iemand sy pa of sy ma vloek, moet hy doodgemaak word. Hy het sy pa of ma gevloek en hy verdien die dood. Iemand wat egbreek pleeg met die vrou van 'n medeburger, moet doodgemaak word. Dit geld vir die man en ook vir die vrou wat egbreek pleeg. Iemand wat gemeenskap het met een van sy pa se vrouens, bring skande oor sy pa. Hy en die vrou moet beide doodgemaak word. Hulle verdien die dood. Iemand wat met sy skoondogter gemeenskap het, moet doodgemaak word en sy ook. Hulle het iets afskuwelik gedoen, so hulle verdien die dood. Twee mans wat homoseksueel verkeer, doen 'n afskuwelike sonde. Hulle moet doodgemaak word. Hulle verdien die dood. Iemand wat met 'n ma en haar dogter trou, begaan 'n afskuwelike sonde. Hulle moet al drie of vier dood sterf. Jy mag sulke afskuwelike sondes nie duld nie. 'n Man wat met 'n dier geslagsgemeenskap het, moet doodgemaak word en die dier ook. 'n Vrou wat met 'n dier geslagsgemeenskap het, moet doodgemaak word en die dier ook. Sulke mense moet doodgemaak word. Hulle verdien die dood. As 'n man met sy suster of halfsuster se toestemming gemeenskap met haar het, is dit 'n skandelike daad. Hulle moet in die openbaar van hulle volksgenote afgesny word. Hy het skande oor sy suster gebring en met die gevolge dra. As 'n man met die toestemming van 'n vrou wat menstrueer gemeenskap met haar het, moet albei afgesny word van hulle volksgenote. Niemand mag gemeenskap hê met sy tante aan moederskant of van vaderskant nie, want sy is 'n naaste bloedverwant. As dit gebeur, moet albei gestraf word. As iemand met sy oom se vrou gemeenskap het, bring hy skande oor sy oom en die man en vrou moet die gevolge dra. Hulle sal sterf as mense wat alle regte verbeur het. As 'n man sy broer se vrou afneem, is dit 'n skandelike daad. Die man het skande oor sy broer gebring. Die man en vrou verbeur al hulle regte. Julle moet al my voorskrifte en bepalings gehoorsaam en dit uitvoer. As julle dit nie doen nie, sal die land waarheen ek julle laat trek om daar te woon, julle uitspoeg. Julle mag nie die heidense gebruike van die nasies wat ek voor julle gaan uitdryf navolg nie. Ek het juis 'n afskeid in hulle gekry omdat hulle hierdie dinge doen. Ek het julle beloof dat julle hulle land in besit sal neem. Dit is ek wat hierdie land aan julle gee om dit in besit te neem, 'n land wat oorloop van melk en honing. Ek is die Here julle God. Ek het julle afgesonder van die ander volke. Daarom moet julle by diere en voëls onderskeid maak tussen rein en onrein. Julle mag nie julle besoedel met diere of voëls of met enige iets wat op die aarde kruip of wat ek afgesonder het as dinge waardeur julle onrein gemaak word nie.
Julle moet heilig lewe, want ek die Here is heilig. Ek het julle afgesonder uit die volk om aan my te behoort. Enige mens wat hom ophou met die oproep van geeste of met beswering moet doodgemaak word. Hy moet met klippe doodgegooi word. Hy verdien die dood. Ons lees tot sover saam uit die Here se onfeilbare woord. Die rede waarom daar iets is soos 'n appelhof en die reg tot appel is omdat regters en howe dikwels faal om effektief reg te laat geskied. Soms vat hulle 'n saak mis. Soms is hulle te sag. Soms is hulle te kri. Soms is hulle bevooroordeeld. En daarom is daar altyd die moontlikheid tot appel. Maar wat van die lewende God? Die regter van die hele aarde, sê Genesis 18:25. Die Heilige, sekerlik is sy oordeele volmaak, moet sy oordeele ook op appel geneem kan word. Lees 'n mens 'n gedeelte soos Levitikus 20, dan wonder jy daaroor of die Here se oordeele volmaak is. Is dit nie 'n bietjie te erg nie? Is dit nie oordrewe nie? Is dit nie dalk selfs wreed nie? Is dit wat hier beskrywe word, wat ons nou net gelees het, werklik volmaak, regverdig, dat mense met klippe doodgegooi moet word? Byvoorbeeld iemand wat sy ouers vloek. Of iemand wat vir die grap glasie speel en dooie se geeste wil oproep. Dis miskien nie goeie goed om te doen nie, reg genoeg, maar is die doodstraf regverdig? Is dit nie te kri nie? Is God dan 'n monster? Is hy dan nie liefde nie? Of is die God van die Ou Testament dalk 'n ander God as die Vader van ons Here Jesus Christus? Die lees van Levitikus 20, broers en susters, bring ons inderdaad by hierdie soort van vrae en selfs vertwyfeling. En ons sal vanmôre 'n antwoord daarop moet vind. Eerste saak wat 'n mens opval, is dat hoofstuk 20 van Levitikus op die oog af lyk soos 'n blote herhaling van wat in die vorige hoofstukke en veral hoofstuk 18 gesê was. Dis niks niets nie. Jy Levitikus lees en daarom moet jy Levitikus en alle Bybelboeke van 'n kant af lees. Jy kan nie hier in die middel iewers pik nie. Daarom bestudeer ons ook in hierdie maande Levitikus van vooraf dwarsdeur. Wat dis hoe dit bedoel is om te lees, gelees te word. Al die ordinansies wat hier gelys word in hoofstuk 20, was alreeds aan die orde gestel. En ons het na almal gekyk. Waarom dan so klakkelose herhaling van wat die goed wat ons reeds weet? As jy nou daai hele lys nou deurgaan, ek gaan nou nie in elke detail in nie, maar jy het tog nou net gehoor, alles, jy gaan daai hele lys deurgaan, die verbod op die wyding van kinders van God se verbond aan die afgod Molek of Moloch. Die raadpleging van geeste van afgestorwenes, die raadpleging van waarsêers en die disrespek vir ouers, die owerspel, die egbreek, die bloedskande, die homoseksualiteit, die bestialiteit,
die afrokkeling van iemand se man of vrou. So kan jy deurgaan, as ook daardie plig aan die einde van die hoofstuk om onderskeid te tref tussen dit wat seremonieel of ritueel rein en onrein is. Ons het na alles hiervan reeds gekyk. Nou is die vraag, wat maak hoofstuk 20 anders? Luister nou, wat maak het anders? En die antwoord is doodgewoon, hoofstuk 20 plaas die klem op die konsekwensies van die sondes. Die konsekwensies vir die persoon wat sondig, en dit loop reg deur die hele hoofstuk. Kyk byvoorbeeld hoe begin die hoofstuk met die uitwys van 3 konsekwensies, of jy kan sê 3 moontlikhede van konsekwensies vir diegene wat hulle kinders aan die afgod Molek offer. Molek of Moloch was die naam van 'n ammonitiese afgod. Sy beeld was die beeld van 'n sittende menslike liggaam, maar die kop van 'n bul met hande wat uitgesteek is soos om iets te ontvang. En hierdie beeld word dan tydens die kultusrituele kwaai verhit en babas en klein kinders word deur die priesters in die afgodsbeeld se verhitte hande geplaas, terwyl dromme so hard geslaan word dat die geskree van die kindjie nie gehoor kan word nie. En dan leer hulle vir hulle mense dat om jou kind aan Moloch te offer die hoogste offer is wat jy kan bring vir ewige gelukzaligheid. Indien iemand uit die godsvolk hieraan sou meedoen, of dit net tolereer, met ander woorde net die gesig wegdraai terwyl ander dit doen, dan sal daar een van 3 konsekwensies wees, sê die Here. Hy sê nommer 1, God sal sy aangesig teen hulle draai, 2, hulle sal afgesny word van die godsvolk, en 3, hulle sal gestenig word. En as jy deur die res van die hoofstuk lees, dan sien jy deurlopend hoe dat hierdie konsekwensies of hierdie strawe herhaal word, hoofsaaklik afsnyding en doodstraf, selfs 'n vuurdood vir 'n man wat tegelijkertyd met 'n ma en haar dogter trou. Wat presies met afsny bedoel word, wat presies bedoel word met, soos hy dit hier noem, afsny van volksgenote, dit weet ons nie presies nie, dit kon uitbanning wees, of dit kon ook wees die verlies van toegang tot die tabernakel, of die tempel en die altaar. Ons weet nie hoe ook al dit was bedoel gewees om die persoon, die mense, die volk af te skrik en weg te keer van sondige gedrag. Doodstraf is egter baie meer prominent in hoofstuk 20. Volgens Deuteronomium 19:19 was die doel daarvan om die godsvolk te reinig van boosheid en ook as 'n afskrikmiddel. Wat sommige sondes betref, kan 'n mens verstaan waarom steniging 'n gepaste straf kon wees. God is immers heilig. God is nie 'n goedige tipe ou Kersvader daar iewers bo kan die wolke wat net die lewe vir almal seep glad en plesierig wil maak nie, hoewel ons baie keer geneig is om so te wil dink dat God is die persoon wat daarvoor moet sorg dat my lewe regloop, dat my probleme uitgestryk word, dat ek 'n gerieflike lewe het. Dis waarvoor God daar is, en die gebed is my middel wat ek het om dit alles te kry. Dis baie keer hoe 'n mens verkeerdelik die prentjie in jou kop het, maar dit is nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê dat God is heilig, en die kindertjies wat uit Godvreesende ouers gebore word, is verbondskinders. Hy besit seggenskap oor hulle. Esegiel 16, 20 en 21 sê God vir die volk, die kindertjies wat julle in die wêreld gebring het, is vir my gebore. Hoe kan jy kindertjies wat vir die heilige God gebore is, gaan vat en aan die afgod Moloch gaan offer?
verdien so gruwel nie steniging as straf nie? Daardie kindertjies sê 2de Konings 23:10 vir ons, daardie kindertjies is werklik verbrand as offer vir Moloch in daardie beeld wat ek net nou beskryf het. En Deuteronomium 18 vers 10 en 11 verbind die Moloch kultus aan allerhande ander okkultiese gruwels soos fortuinvertellery en toekomsvoorspelling en toordery en geeste oproep. En die vraag is, is doodstraf te wreed of te erg vir mense wat hulle kindertjies, wat God aan hulle toevertrou het, wat moontlik selfs 'n ongewenste swangerskap dalk kon wees, maar daardie kindertjies dan aan 'n afgod gaan offer en daardie kindertjies laat uitbrand in 'n vuur. Wel, sommige mense mag dalk toestem dat steniging geregverdig is in so 'n geval, maar wat nou van dinge soos om mense wat hulle fortuin laat vertel, of toekoms voorspel, of sterre voorspel raadpleeg, of met afgestorwenes kontak probeer maak, of wat hulle ouers disrespekvol hanteer, of selfs vloek, of wat in bloedskandelike verhoudings betrokke is, of ander seksuele sondes, soos wat het hier in hoofstuk 20 gelys is, homoseksuele dade of bestialiteit, alles waaroor ons 2 weke gelede gepraat het, is hierdie dinge ook die dood werd? Is die heilige God nie tevreed nie? Dis tussen hakies opvallend, kan ek net sê, hoe dat die ordinansies in hoofstuk 20 verbind is aan die dekaloog, die 10 gebooie in Exodus 20. Ek weet nie wie dit agtergekom het nie. Toe ons het gelees het nie. Die kinderoffers word byvoorbeeld verbind, soos ek gesê het, aan die raadpleging van afgestorwenes en waar sê hy, en dit word in die Hebreeus hoerery genoem. Die woord hoerery beteken om ontrou te wees aan die een met wie jy in 'n verbondsverhouding staan. Soos byvoorbeeld in 'n huwelik, maar in hierdie geval is die verbondsvernoot God self, ontrouheid aan Jahwe, die God van die verbond, is wat? Dis die verbreking van die eerste gebod. Jy mag nie ander gode hê voor my aangesig nie. En so kan jy deur daai lys gaan, hè, terwyl die kinderoffers as sulks natuurlik moord is, en dus die 6de gebod verbreek, die doodmaak van ook van voorgebore kindertjies, of fetusse selfs, hoe klein ook al is en bly die doodmaak van mense, en verbreek die 6de gebod. Dis respek vir ouers, jou pa en jou ma, jou oupa en jou ouma, die vloek van jou ouers, verbreek die 5de gebod, die lys van seksuele sondes wat daar genoem word, die 7de gebod, en so kan jy afgaan op die lys. Die vraag wat 'n mens sou kon vra, is waarom die konsekwensies so erg is. Moet die God van liefde dan nie die mens se inherente swakheid op 'n manier verdiskonteer nie, moet hy dit nie verstaan nie, en daarvoor bietjie begrip toon, en net die sondes op 'n manier, net, selfs, kan jy amper sê, net oor die hoof sien nie, spesialiseer God dan nie, in vergifnis nie. Nou, vriende, om dit te antwoord, moet 'n mens teruggaan na die begin toe, en volg die argument nou, dink net vir 'n oomblik daaraan hoe hoofstuk 20 'n mens terugvoer na Genesis 1 en 2. Dis byna asof die skepingsverhaal van Genesis 1 en 2
agter Levitikus 20 staan. Byvoorbeeld die noem van diere daar in vers 25 bevestig so 'n vermoede. En as jy nou gaan kyk na Genesis 1 en 2, dan sien jy daar dat wat baie duidelik daar gestel word is dat net God God is. Die een deur wie alles perfek volmaak gemaak is. Nie net diere het hy gemaak nie, maar die mens is besonderlik gemaak in sy beeld. Man en vrou het hy hulle gemaak en daarom kon hulle ook die heel eerste opdrag uitvoer, die Heer te vermeerder en die aarde te vul. En soos wat ons gesien het 'n paar weke gelede in Genesis 2:24 lees ons van die eerste huwelik wat dan die patroon moes vorm van elke huwelik ooit. En in alles was God alleen die eer en die bewondering en die lof werd. Dit alles is die heerlike, skone doel van die oorspronklike ontwerp, die oorspronklike skepping. En dit is wat ons moes wees. God het Genesis 1:27 sê, God het vir ons skitterend goed gemaak. Maar as jy nou Levitikus 20 se lys sondes en vergrype langs Genesis 1 en 2 gaan sit, jy sit hulle langs mekaar en jy bedink hoe dit die reinheid en die goedheid en die skoonheid wat God by die skepping bedoel het, besoedel, verknoei, verdraai en minag. Dink hoe die almagtige en heilige en ewige en kristal suiwere God daardeur in die gesig gevat word. Dink hoe kosbaar hy menslike lewe geskep het. In plaas die kinderoffers aan Moloch langs dit. Terwyl Genesis 1 en 2 vir ons wys wat die God bedoelde bron van lewe en meganismes van lewe en onderhouding van lewe en doel van lewe en oorvloed van lewe en mosaïek van lewe geskape was om te wees. Dit wys Genesis vir ons. Moes dit dan nie alles vir die mens ook kosbaar gewees het nie? Moes die aftakeling en die vernietiging en die afwysing van God se perfekte ontwerp nie ook vir die mens afstootlik gewees het nie? En met die dood strafbaar wees nie? Waarom dan nie doodstraf nie? Dit is dan teen die almagtige, heilige God wat so oortree is. Sy perfekte morele wil is vertrap. Die oneindige. Hoe kan iets minder as doodstraf dan enigszins gepas wees? Gemeente, kan u en ek verstaan waarom die lewende God bepaal het, soos Romeine 6:23 sê, waarom die lewende God bepaal het dat die gevolg van alle sonde die ewige dood is? Want elke sonde is 'n vernietiging, is 'n verdraaiing, is 'n verknoeiing, is 'n verwerping, is 'n aftakeling, is 'n bespotting van God se goeie ontwerp en van God se heilige karakter. Dis 'n vergrype aan sy wese. Ek het 2 weke gelede toe ons Romeine Levitikus 18 behandel het, het ek vir u gesê om vir huiswerk te lees. En nou wil ek nie vra steek op en kyk dat ek kan sien wie dit gedoen het. Want ek wil niemand nou hier beskaam nie, maar ek het vir u vir huiswerk gegee Romeine 1. Ek het nog gesê dis te lank, ek gaan dit nie hier lees nie en ek het ook nie. Maar dis Romeine 1, maar dis weer huiswerk vir vandag.
Romeine 1:18 tot 32 kom die Nuwe Testament, dan maak die Nuwe Testament presies hierdie punt van wat ek nou net hier gesê het. As jy dit gaan lees, gaan jy dit sien. Romeine 1:18 tot 32. Dit begin by die wonderlike skepping en ons verwerping van die Skepper. En dan beweeg dit deur na afgodery en dan voorbeelde van die uitlopers van afgodery wat plek baie naby aan Levitikus 20 se lys kom. En dan kom daai finale paragraafie van daai gedeelte in Romeine 1 in vers 29 tot 32 en dit gaan ek vir u lees waar hy sê en dan gaan jy sommer dadelik verstaan waar Paulus sê hulle is een en al ongeregtigheid, slegtheid, hebse gemeenheid, hulle is vol jaloesie, moord, twis, bedrog en kwaadwilligheid, hulle skinder en praat kwaad, hulle haat God, hulle is hoogmoedig, aanmatigend en verwaand, hulle is mense wat kwaad uitdink, ongehoorsaam is aan hulle ouers, hulle is onverstandig, onbetroubaar, liefdeloos en hardvochtig, luister nou, hulle is mense wat die verordening van God ken, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien. En toch doen hulle nie net self dit alles nie, maar vind dit ook goed dat ander dit doen. Tolerantie dus. En jy sien, kom jy, hoe vat Romeine 1 hande met Levitikus 20? Kan ons 'n prentjie vanmôre begin vorm van hoe totaal sondig sonde is? En hoe totaal heerlik en heilig en gewyd heiligheid is? En hoe meer een mens iets daarvan beginne verstaan, hoe meer verstaan jy die noodsaak en die erge graad van Godse oordele. Dat is echter een paar verse uit Levitikus 20 wat vir ons wys, wat die gelowige gepaste reaksie behoort te wees op die besef van Godse heiligheid. Mens vind dit in verse 7 en 8, en dan ook weer daar in 22 tot 26, vers 7 en 8, som het so prachtig op, hy sê, wy julle aan my, wees heilig, want ek die Here is julle God, gehoorsaam my voorskrifte, ek is die Here, ek heilig julle aan my. Die korrekte reaksie, van die kind van die Here op die openbaring van Godse perfekte ontwerp aan die een kant en die sonde se vernietigende gevolge aan die ander kant is wat? By die kind van die Here is wat? Dis om weg te draai van alles wat kontamineer en toe te keer tot die Here. 'N voortdurende proses. Ons noem dit die proses van heiligmaking waar sonder 'n wandel met God nie moontlik is nie. Wees heilig, want ek is heilig, het ons verlede Sondag gelees uit Petrus. Maar die verrassende van verse 7 en 8 is die volgende. Hy sê, dieselfde God wat die kind van die Here oproep tot 'n heilige lewe, is tegelijk ook die God wat skenk dit wat hy eis. Hy eis dit, maar hy bewerk dit ook. Dit is die evangelie. Kyk weer vers 7 en 8. Hy sê, wy julle aan my, wees heilig, want ek is die Here julle God. Dan sê hy, ek is die Here, ek heilig julle aan my. Met ander woorde, omdat ek julle aan my heilig, sê ek wees heilig dus. Heiligheid van lewe is nie net God se wil nie, dis ook sy werk in ons, dis sy gawe aan ons. Daarom sal jy agterkom as jy 'n kind van die Here is, die Heilige Gees wat in jou woon, plaas die heeltyd druk op jou sondige natuur. Hy plaas druk op hom. En dis waarom ons uitvoering daaraan kan gee, want God werk dit in ons. Ten slotte, daar is nog 'n sinnetjie, wat soos 'n refrein deur Levitikus 20 loop. Hy loop dwars deur, en nou moet jy baie mooi luister na hierdie konklusie. Ons sien dit in vers 9, 11, 12, 13, 16 en 27, hierdie woorde. Hulle verdien die dood. Dit loop soos 'n refrein deur. Hulle verdien die dood, of as jy het letterlik uit die Hebreeus vertaal, hulle bloed is op hulle.
of sy bloed is op hom. Dit loop soos 'n draad deur hierdie hele gedeelte. Ons moet dit byvoeg met ander woorde by wat reeds gesê is oor die konsekwensies van die sondes wat in die hoofstuk staan. Doodstraf deur steniging, doodstraf deur vuur en afsnyding, daai drie. En nou voeg jy daarby wat hierdie verse sê, hulle bloed is op hulle. Dit is slegte nuus vir sondaars. Hulle bloed is op hulle. En tog is dit hierdie einste vreeslik klinkende slegte nuuswoorde wat die verbindingsskakel is tussen Levitikus 20 en die Nuwe Testament. Die verdoemende oordeel van God oor sonde, sy bloed is op hom, is juist die goue draad wat Levitikus met die goeie nuusboodskap van Jesus Christus verbind. Die ergheidsgraad van die konsekwensies van sonde word gereflekteer in die ergheidsgraad van die uiteindelike oplossing vir sonde. Met ander woorde, as jy die ergheidsgraad van die konsekwensies van sonde besef en verstaan, dan verstaan jy die ergheidsgraad van dit wat aan Jesus gedoen is. Dis omdat die gevolge van sonde so erg is, wat die sondelose onbesmette verlosser van sonde so erg hanteer is. Die gevolge van sonde is so erg, omdat sonde die goedheid en die liefde en die heiligheid en die morele wil van die lewende God vertrap. Maar toe kom daardie straf af op Jesus as die weerlig afleier. Alles wat in Levitikus 20 beskrywe word, het op Jesus Christus afgekom op die kruis. Hy vang dit alles op. Daarom word dit pikdonker, helder oor dag. Wat in Levitikus 20 staan, kulmineer. Dit kulmineer uiteindelik in die helse vuur vir mense wat nie in Christus was nie. As mens Levitikus 20 lees en jy dink dat die konsekwensies van sonde wat hy daar uitspel is erg, dan moet jy nie die Nuwe Testament oopmaak en lees wat die Nuwe Testament sê oor die eienskappe van die ewige poel van vuur nie. Want dit is 'n sondagskoolpiknik teenoor wat die hel uiteindelik is vir almal wat buite Jesus Christus die aarde verlaat. Want dit is net in hom opgevang aan die kruis. Daarom kan 'n mens verstaan waarom Jesus in Getsemane in die doodsangs was, want hy het geweet wat kom. Dit het nie vir hom gegaan oor die dood wat hy moet sterwe nie. Dit het gegaan oor wat op daai kruis gaan gebeur met hom. Dat hy die konsekwensies van sonde in homself gaan opneem. Die mens wat sondig is nie soos 'n drenkeling wat per ongeluk in die diep water geval het en wat eintlik gevolglik gered moet word nie. Die mens wat sondig is 'n vasbeslote opstandige rebel wat God se koninkryk met sy eie koninkryk wil vervang en daarom die doodstraf verdien. Sy bloed is op homself.
Ons mag nooit dink aan 'n sondaar of sonde as iets soos ag shame nie. Die mens wat verlore is, is nie soos 'n drenkeling nie. Hy is soos iemand wat 'n staatsgreep uitvoer teen 'n koning. Die regverdige en heilige God is veronderstel om slegs een ding te doen en dit is om die mens wat sondig in sy selfgekose ellende te laat bly. Dit is wat 'n mens op kop vir jou sê, as God 100% regverdig is, dan moet hy die sondaar laat bly in daardie toestand. Jy verwag nie van 'n koning om die mense wat 'n staatsgreep teen sy koninkryk uitvoer om hulle te vang, hulle te neem en dan weer vry te laat nie. Jy verwag daai koning sal hulle of tronkstraf lewenslank gee of hulle voor 'n vuurpeloton sit. God skuld my en jou totaal niks nie behalwe die doodstraf. Maar toe gebeur die wonder waaroor almal in die hemel hulle vir ewigheid lank sal aanhou verwonder. Die heilige God stuur die sondelose Christus na die aarde toe om mense wat hulle eie bloed op hulle het, se bloed op hom oor te neem. En so red hy hulle van 'n gewisse ewige dood. Broers en susters, dis nie God wat wreed is nie, dit is sonde wat wreed is. Dit is sy liefde wat beloon word deur die sonde. Daarom moes die verlosser van die sonde ook beloon word. Want dit wat die sonde aan die hart van God doen, het vir Jesus aan die kruis getref. So die eintlike vraag wat ons eintlik moet vra is nie waarom Levitikus 20 se strawe so erg is nie. Die vraag wat ons eintlik moet vra is waarom is Jesus Christus so wreed behandel? Met 'n vloekdood, verwerp, onder spieg en hoon en godverlatenheid. Terwyl hy die sondelose ewige seun van God is. Die ergste en wreedste is nie doodstraf of afsnyding van sondaars in Levitikus 20 nie. Die ergste en die wreedste is die feit dat Jesus afgesny is. Soos Jesaja 53:8 sê. En 'n vloek geword het, soos Galasiërs 3 sê, aan die kruis, sodat jou en my bloed nie op ons nie, maar op hom gekom het. Jou skuld en jou duisternis het syne geword. En sy onskuld en sy geregtigheid het joune geword. Indien jy bekeer en 'n Christusgelowige mens word en die Heilige Gees ontvang, is daar enige liefde wat hiermee vergelyk kan word? Kan daar 'n meer volmaakte evangelie wees? Jy sien, ons sukkel om te verstaan hoe ruw God se liefde in Jesus Christus beloon is. Jy kan dit nie verstaan nie. Alvorens jy nie die sondigheid van sonde verstaan nie. Solank as wat jy sonde en die konsekwensies van sonde ligter maak in jou verbeelding, ligter maak as wat dit in werklikheid is, dan kan jy nie verstaan waarom God se liefde in Jesus so beloon is nie. Maar jy sien, Levitikus 20 help ons om op te hou om in ons verbeelding sonde ligter en sagter te maak as wat dit is. Sodat ons Jesus se lyding en dood beter kan verstaan en die krag kan ontvang
om regtig te kan begin lewe met hoofletters en rus te vind en die beloofde land te beerf. Sien jy hoe help Levitikus 20 jou? As God se heiligheid tree oordrewe, erg, wreed. Nee, sonde is krie. Oordrewe erg en wreed. Daarom moes Jesus krie, oordrewe erg en wreed behandel word op Golgotha. Om ons uit daai greep los te maak. Sodat sondaars wat op hom begin hoop het, het wat onder sy gesag ingebuig het, vir ewig en ewig en ewig en ewig kan lewe. Want daar is nie meer bloed op jou nie. Jou bloed is nie meer op jou nie, broer. Jou bloed is nie meer op jou nie, suster. Jou bloed was op hom. En sy bloed is daarvan die simbool, die teken. Daarom kan jy vir ewig en ewig en ewig lewe, ook al verlaat jy hierdie planeet. En as jy vrygespreek van alle forme van straf, wat daar ook al mag wees. Vrygespreek. As God jou vrygespreek het, dan is jy vrygespreek. Soos ons op Pinkstersondag gesien het. Ons gaan allemaal hierdie planeet verlaat. Dis maar net 'n paar dekades, dan is daar niemand van ons wat in hierdie diens is vanmôre meer hier nie. Die jare vlieg soos gedagtes. Binnekort is ons allemaal weg. Ons gaan allemaal die planeet verlaat. Maar hoe salig is dit om die planeet in Christus Jesus te verlaat en om dan vir ewig en ewig en ewig te lewe. Omdat ek nie meer, my bloed nie meer op my is nie. Kom ons bid en dank saam die Here vir sy genade en sy liefde. Vader, het is amper asof ons met eens nou alles verstaan. Want Levitikus 20 maak het vir ons oop. En skielik verstaan ons ook die Nuwe Testament. En die koms van Christus en die kruis van Golgotha. Inderdaad is die God van die Ou Testament nie 'n ander God as die Vader van Jesus nie. Een God, een evangelie, een waarheid, een boodskap, een Bybel, een skrif. En dit alles maak dat ons sonde nog meer haat as ooit tevore en die Verlosser meer lief het as ooit. O, mag het wees, dat wanneer ons nou by hierdie gebou uitstap, ons harte gevul mag wees vir ware liefde vir Jesus Christus. Wat 'n glorieryke waarheid en bevryding in hom. Aanbiddelike Vader van ons Here Jesus Christus. Ons bid in besonderlik, Here, vanmôre vir ons land. Soveel belangrike samesprekings gaan hierdie week gebeur. Maar nooit hoef ons te twyfel wie regtig op die troon is nie. Halleluja. Dankie dat mense wat deur die bloed van Christus Jesus met God versoen is, nooit hoef te twyfel nie. Versterk ons geloof, die sekerheid daarvan, ook deur vanmôre se woordbediening. Bid dit om U lof en eer ontwil alleen. Amen.